hierdie plek inneem. Ek vra verskoning vir die feit dat ons 'n bietjie onderdruk is met spasie vanmôre. En skuif asseblief dalk 'n bietjie stoele as dit nodig is om vir iemand nog 'n gaatjie vir spasie te maak. En dan sommer net op 'n ander praktiese noot vir diegene wat via Facebook inskakel. Welkom. Dis lekker om julle saam met ons aanlyn te kan hê. Dis altyd beter om die live ervaring te kan hê. En ons vra verskoning, julle beleef 'n bietjie van 'n beperkte geleentheid. Ek vertrou dat dit ook vir julle 'n sinvolle ervaring gaan wees. En dan die ander kamera wat ons het is om net 'n ordentlike YouTube opname ook te maak wat na die tyd opgelaai gaan word. Maar ek wil jou vra as jy dalk aanlyn nou nie vanmôre hier by ons is nie, ons gaan 'n bietjie later saam nagmaal gebruik en dit sou goed wees as jy twee dinge kan doen daarby jy nou aanlyn kyk. En dit is kry jy 'n kers gereed en videoies. Gaan nou vra dat jy iets profeties saam met ons gaan doen. En dan die ander ding is dat jy ook sommer vir jou simbole gaan kry, dalk brood en 'n druiwesap of wyn of iets wat naby beskikbaar is en dan wanneer ons nagmaal gaan gebruik later dat jy ook saam met ons dit kan beleef. Die woord wat die Here die afgelope tyd en iets waaroor ek baie ernstig met die Here sy aangesig gesoek het oor Here na 'n COVID seisoen. Wat is dit wat op ons hart is, wat op u hart is vir u kinders en u kerk vir hierdie volgende fase, vir hierdie nuwe seisoen. En dis baie keer wat ek opwindend die woord van die Here en sy wil ontdek uit sy woord. Maar dan staan so nou en dan net hierdie amper 'n bonatuurlike ervaring wat jy net belewe, God sê. En dis hierdie duidelike, klinkklare stem van die Here wat sê, staan. En dit is aanvanklik vir my so al vir vreemde, met half daai gevoel van, is dit al? Staan. En soos ek met die Here begin stoei oor die afgelope paar weke, word dit net al helderder, terwyl die Here wil hê dat sy kinders, sy volgelinge, sy gemeentes reg oor die land, sy kerk wêreldwyd, dat ons na die COVID-tyd sal besef, ons het 'n roeping van die Here om te staan. En jy sal onthou as jy saam met ons was nou vir 'n paar weke, ons het onder andere het ons ontdek die Here te oproep vir sy kerk en sy kinders om onder andere op te staan. Want dit kan gebeur en vanoggend het ek weer met iemand daaroor gepraat dat ons hierdie frustrasie beleef dat die COVID tyd nou weer die skoolkinders hulle het al mense sê nou julle het nogal 'n belewenis gehad van almal het half traag geword en lui geword en leerig. Dit is so half asof ons spoed verloor het. En die gevaar is dat kinders van die Here ook kan begin spoed verloor en ons het half maar laks geraak, lou geraak en ons is nie op die plek waar God sy kerk en sy kinders wil hê nie. En die oproep is, kom ons staan en ongeag van wat jou toestand was, kom ons staan net weer op. En kom ons vra die Here dat hy ons staande sal maak en dat hy ons deur sy gees kragtig sal opwek en sal oprig in 'n oproep om 'n verskil te maak in 'n nuwe seisoen wat letterlik besig is om vir die wêreld aan te breek. Maar wat ook nodig is, is om te besef dat ons nie net moet opstaan vir die Here en moet stil staan en hy net sê wel hier staan ek. Ons het ook nodig tweedens om te ontdek dat God 'n roeping op ons het om te sê ek wil hê julle moet uitstaan. En onder andere en daar's baie ander beelde wat die Bybel gebruik, maar daar's 'n oproep op elke replika van Jesus, op elke navolger van Jesus om sout te wees, om lig te wees. En dit beteken lig is uitstaande in duisternis. Sout is uitstaande, iets wat laf is. En daarom ons oproep om te sê ek wil uitstaan vir die Here. Verlede week het ons ook agtergekom dat ons in 'n redelike onstabiele, daar's 'n Engelse term wat ek nie lekker is en nie lekker verstaan hoe jy dit in Afrikaans kan vertaal nie. Daar's hierdie term volatile. Ons leef in hierdie plofbare wêreld wat die een oomblik is hy so, dis net so dan gebeur hy iets anders en dis ek bedoel net iemand word geskiet in Amerika en die hele wêreld. En iets gebeur in Libanon en die hele wêreld. En dis self, jy dink nog die een oomblik dis mooi weer, die volgende oomblik is dit 'n storm in jou lewe en jou familie en jou omstandighede en dalk selfs oor die wêreld. En God wil ons oproep om te sê kom staan vas. Hy het kinders nodig, hy het sy kinders nodig om ondanks die listige aanslae van die vyand soos Efesiërs 6 ons uitdaag
om te kan vasstaan, om ons posisie te kan inneem, om ons staan te kan staan en te kan sê, we shall not be moved. Vanmôre se fokus is, om ons begin ontdek dat God ook ons oproep om te sê konstant in. Wat beteken dit? Om in te staan, een van die terme in die Bybel wat ons ontdek is hierdie term wat beteken Esegiël 22 vers 30. Die Here roep sy kinders op en hy sê ek het iemand tussen hulle gesoek wat 'n muur sou bou vir die stad en vir die stad in die bres sou tree dat dit nie vernietig word. Daar's hierdie oproep wat die Here sê, ek soek vir iemand wat bereid sou wees om te sê, ek sal verantwoordelikheid neem. Ek sal pa staan vir. Ek sien die krisis, ek sien die uitdaging, ek sien die nood in iemand se lewe, in 'n situasie, byvoorbeeld ook in ons land, wat op hierdie stadium dalk baie afwees is, en die Here sê, hy soek iemand wat sal kom en 'n muur sal bou, en in die proses waar daar nog gaps is, waar die vyand kan inkom, om te sê, ek sal in hierdie gaping konstant punt inneem, ek sal in die bres kom staan. Nou, in die bres is nie, ek dink is meer 'n Hollandse term, maar dit beteken letterlik, ek sal kom instaan, ek sal kom wag staan, ek sal kom verantwoordelikheid neem. Die term kan ook beteken, dat ek vir iemand sal intree, in die bres tree, of ek sal intree, ek sal vir iemand 'n woord doen, ek sal namens iemand anders praat, ek sal ander mense aan Vader voorhou. Jy sien, as 'n replika van Jesus het ons nodig om te besef, en kyk hier na Esegiël 22:30, dit sê, ek het iemand tussen hulle gesoek. Daai iemand beteken dus, enige iemand wat beskikbaar is. Dit beteken nie kerkleiers of godsdienstige leiers of mense met groot invloed nie. Die Here sê ek soek iemand. Iemand wat bereid sou wees om te sê, Here, hier is ek, ek sal instaan. En ek gaan nie instaan net vir my eie behoeftes nie, want wanneer ons dit wil voor God kom staan, 90% van die tyd is dit, Here, my finansies, my gesondheid, my dit, my dat, my, dis ek. En die Heer het ons geroep vir meer as net vir ons, hy het ons geroep om te staan. Hy het ons geroep om uit te staan, om op te staan, om vast te staan, en ook te kom by die plek waar ek sê, Here, ek wil ook bewus wees van 'n ander nood, en ander mense se uitdagings, en daarin wil ek begin instaan. Miskien is jy daar iemand, wat die Heer sê, in ons huidige omstandighede, in jou familiekring, daar by jou werk waar die Heer jou geplaas het, in 'n spesifieke situasie, miskien is jy politiek betrokke, of in 'n finansiële sirkel sit jy invloed, of jy is 'n invloed by 'n skool, of op 'n ander plek in ons gemeenskap, en die Heer sê, ek soek iemand. En daar's 'n paar areas waar ek dink elkeen van ons, wanneer jy volgeling van Jesus is, 'n groot verantwoordelikheid het om te besef, God roep ons op om in te staan. Die eerste area wat uiters noodsaaklik is dat ons sal begin instaan vir ons vriende. Dis al geliefdes in jou kontakkring. En dit mag obviously wees, en ek hoop die meeste van julle beskou julle familielede as vriende. As jy nie is, as dit nie so die geval is nie, moet jy nie teen hulle stamp nie, hou jou pause, maar sorteer hy verhouding uit. Vertrou dat die mense wat reg naby jou is, onder andere, dat dit jou familielede is. Dat dit jou vriende is. Almal van ons het hartsmense in ons lewe. Almal van ons het dan ook by ons werk, het ons kollegas met wie ons hopelik in 'n vriendskaplike verhouding is. En dis die mense wat ons 'n sensitiwiteit moet voor ontwikkel om te besef, God het jou nodig om dit wils ook vir hulle in te staan, veral wanneer hulle deur 'n krisis gaan, veral wanneer hulle afgerem word deur omstandighede, wanneer hulle 'n aanval beleef, geestelik of psigies, selfs wanneer hulle fisies siek is, het daai mense rondom jou iemand nodig wat vir hulle in die bres sal tree. Die Here sê, ek soek iemand wat vir my mense in die bres sal tree. Ons lees 'n interessante gedeelte in die Bybel van hierdie verhaal van minstens 4 manne, misschien was daar meer, maar 4 mense
wie iemand in hulle kontak kry. Hulle het 'n vriend gehad wat lam was, wat nie self kon nie. Ons lees die volgende in Markus 2. Toe Jesus na 'n paar dae weer in Kapernaum kom, het dit bekend geword dat hy by die huis is. Baie mense daar saamgedrom, sodat daar selfs by die deur nie meer plek was nie. Hy was besig om met hulle oor sy boodskap te praat. Daar kom toe mense wat 'n verlamde man na hom toe bring. Vier van hulle het hom gedra. Let op daai woordjie verlamde man. Want verlamde man beteken letterlik iemand wat weens omstandighede nie self na Jesus toe kan kom nie. Kan ek hier pause en vir jou vra, is daar mense in jou vriendekring wat weens omstandighede nie op die oomblik self by Jesus kan uitkom nie? Miskien is hulle kwaad vir die Here. Miskien het daar 'n ramp in hulle lewe plaasgevind en hulle voel hulle het dan gebid daaroor en die Here het hulle nie geantwoord nie en dinge het hulle het gebid vir iemand om gesond te word, die persoon het dood gegaan en hulle is op hierdie stadium so geestelik verlam deur bitterheid of onvergewensgesindheid of wat die situasie ook al mag wees, hulle kan nie self by Jesus uitkom nie. Hulle het vier vriende nodig. Miskien is jy een van hulle. Vers 4. Toe hulle om weens die gedrang nie by Jesus kon kry nie, breek hulle die dak reg bokant hom oop. En nadat hulle 'n opening in die dak gemaak het, laat hulle die draagbaar waarop die verlamde man gelê het, daardeur afsak. Hoor jy die dringendheid? Ek kan my indink as iemand nou 'n dak het hier 'n plafonborde hier bo moet skuif, wat 'n stowwerige gemors dit kan wees. Hierdie ouens het totaal en al nie gedink aan, is dit gerieflik, wat gaan die mense sê? Hulle het net besef, ons het 'n vriend vir wie ons wil instaan en vir wie ons vir Jesus aan Jesus, vir wie ons hulle na Jesus toe wil bring. Is daar iemand in jou lewe vir wie jy dalk nodig het om 'n dak oop te breek? As dit enigiets kos om te sê, ek sal wat dit ook al kos doen om hierdie vriende van my by Jesus uit te kry. Vers 5. Toe Jesus die man op die draagbaar se geloof sien. Nee. Toe Jesus hulle geloof sien. Met ander woorde, jou geloof maak 'n verskil in iemand anders se omstandighede. Jy sien, dis wat dit beteken om in te staan. As jy besef, ek het die geloof, die Here kan daai kollega van my wat nou vasgevang is in depressie, die Here kan daai familielid van my wie se huwelik op die stadium aan flarde is, hulle is te seer om self te bid. Hulle is te verlang hier omstandighede om self by Jesus uit te kom. Maar ek en jy is beskikbaar en God sê, ek soek vir mense wat bereid sal wees om in te staan. So ons oproep is nommer 1, 'n oproep om te begin instaan vir ons vriende. En veral in 'n nuwe seisoen wêreldwyd wat vir ons aanbreek, gaan dit des te meer belangrik wees dat jy omring gaan bevind met hartsmense, vriende, wat sukkel om self by Jesus uit te kom. Daar's jou missie. Daar's jou geleentheid. Tweedens, ons het nodig om in te staan vir verlorenes. Daar's mense wat blaatant ver van die Here af is. En as jy mooi daaraan dink, dis mense wat miskien ook so lewe dat hulle die straf van God verdien. En dis mense wat as hulle nie by God uitkom nie, hulle straf gaan beleef. Inteendeel, as jy nie die seën het nie, as jy nie die heerskappy van Jesus Christus in jou lewe het nie, sê die Bybel vir ons, as jy nie die seën het nie, het jy nie die lewe nie. Bedoelende ook, jy gaan die ewige lewe mis. Elkeen van ons is omring deur sulke mense wat die Bybel beskou en ons veroordeel hulle nie. Ons ken hulle in hulle vrug en ons besef, daai persoon is verlore. Dit mag wees dat jy te doen het met iemand by die lisensiekantoor of by die waar ook al in ons samelewing. En jy besef maar hierdie ou se optrede is iemand wat se hart nie deur Jesus verander is nie. Dis nog 'n harde hart, dis nog 'n hart gevul met duisternis en die bande van sonde. Ons eerste reaksie is om hulle te wil invlieg. Maar miskien moet ons vanmôre 'n hartskeuse begin maak en 'n kopskuif begin maak om te sê, Here, help my weer vir hulle in te staan. En as dit moet, sê vir hulle in die naam van Jesus. Maar jy hoef nie altyd nie. Partykeer is dit nodig om saggies vir te sê, Here, ek kom teen nou vir hierdie persoon.
Hierdie persoon se gedrag is dit bloot net omdat die lewe in die lig van Jesus nog nie besit geneem het van sy of haar hart nie. En ek kom spreek die lewe en ek kom vertrou U vir groot genade. En as dit is en U sê vir my geleentheid, help my om sout en lig in hierdie persoon se situasie te wees. Psalm 106:23. Die Here wou die volk verdelg, die Israeliete verdelg, maar Moses se uitverkorene het by hom vir hulle in die bres getree om sy gramskap af te keer, sodat hy hulle nie vernietig het. Jy sien, daar was 'n tyd wat God gesê het, ek gaan hierdie mense uitwis, en wat gebeur? Moses kom, en hy kom staan in vir hulle. Deuteronomium 5 vers 5, Moses sê self, ek het destyds tussen die Here en julle gestaan, om die gebod van die Here aan julle deur te gee, want julle was bang vir die vuur, en julle het nie teen die berg uitgeklim nie. Dit was saam mense wat ver van die Here af is, bang is vir die Here, en dit nodig dat iemand soos jy kom, wat, en as jy daar aanspraak maak, dat jy volgeling van Jesus is, dan is dit jou roep om op te sê, ek sal kom instaan, en ek sal kom bid en vra Here, spaar die persoon se lewe, gee die persoon nog 'n kans, ek wil kom instaan en kom intree vir mense wat hier nie ken nie. En daar is baie van hulle, Lukas 10:2 sê vir ons, hy het vir hulle gesê, die oes is groot. Met ander woorde, daar is baie mense wat nog buiten die koninkryk, wat nog verlore is. Die arbeiders is min. Bid aan die Here aan wie die oes behoort, om arbeiders uit te stuur. Kom staan julle in en sê, Here, ek kom bid dat 'n arbeider by hierdie persoon sal uit. Jy sien daar politieke figure op die TV, en in plaas daarvan, dat jy in bitterheid wil iets braak, hou jou mond en staan in vir hulle. Here, raak daai man aan. Here, red sy siel. Here, mag U daai minister, mag U daai politieke leier, mag U daai persoon wat nou een of ander besluit geneem het, mag U, ek kom staan in, ek kom tree in, ek kom lig hulle voor U op. Derdens, het ons hierdie mandaat en roeping as volgers van Jesus om te besef, ons het nodig om in te staan vir verdruktes. As gevolg van hierdie stikkende wêreld, en die feit dat daar soveel boosheid in mense se harte heers, is hulle besig om ander mense in te doen, te na te kom, te verdruk. Jesaja 59, en ek dink dit was 'n prentjie, 'n verslag van daai tyd, wat net so van toepassing kan wees op ons dag. Vers 14, die regheid van die toneel verdwyn, die geregtigheid is ver van ons af, want die waarheid struikel waar daar reg gespreek word. Eerlikheid kan nie daarin kom. Die waarheid het verdwyn. Wie ophou kwaad te doen, word daaroor vervolg. Die Here het gesien en dit is verkeerd in sy oë dat daar geen reg is nie. En hoor na die volgende woorde. Hy sien dat daar niemand tussen beide tree nie. Hy is verbaas daaroor. Dis asof God nie kan glo dat hy sy kinders, en nou in die Nuwe Testament, het hy 'n bitter duur prys betaal, om ons op te rig, om sy ambassadeur, sy gesag, sy gesandte, sy kanale te wees, en is hierdie goed in die wêreld aan die gang, en hy is verbaas daaroor, dat sy ligdraers nie die guts het, om in te kom staan, inteendeel, om te begin opstaan, om te begin uitstaan, om vas te staan, en te sê, Here, ek sal instaan. Jy sien, jy word omring, en ons besef dit nie altyd nie, maar ons is omring deur mense wat nie vir hulle self kan praat nie. Daar is mense wat als verloor het, en een van die klassieke Bybelse voorbeelde daarvan, of benamings daarvoor is, weduwees. Kinders sonder ouers. Die skokkende statistiek praat bietjie met ons eie maatskaplike werkers in ons gemeenskap, en hoor hoeveel mense, hoeveel kinders in ons gemeenskap is hoofde van huishoudings, dan is hulle 12 en 13 en 14 jaar oud, want hulle het nie meer ouers, en al wat hulle dikwels kan doen is om te steel, om aan die lewe te bly. En ons doen opinie oor diefstal, maar wie van ons het die guts om te sê, Here, ek kom staan in vir. Ons mense wat slagoffers geword het van geweld, ons sien dit al meer op die nuus, en dit is nie net geweld teen vroue en kinders nie, daar is geweld teen mans, daar is geweld teen boere, daar is geweld teen arbeiders. Die vraag is, wie staan in voor die Here vir hulle? Daar is 'n ongelooflike donker, duister industrie waarvan ons nie eers bewus is nie, die media gee bitter min dekking eintlik daaraan, maar die slawehandel in mensehandel. En die Here sê, dit verbaas my dat my kinders en my kerk nie bereid is om in te staan nie.
Salomo sê in Prediker 4 vers 1, verder het ek ook nogal die verdrukking in die wêreld gesien. Die verdrukte klaar, maar niemand help hulle. Daar's niemand wat help in die geweld van die verdrukkers. Ek dank die Here vir mense en Christene en boere veral in ons omgewing en in ons land wat begin opstaan en sê stop plaasmoorde. Maar ek dink in plaas daarvan om net op te staan en gewelddadig te raak, het ons 'n ander oorwinningsmandaat, want ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. Ons sal moet hierdie stryd op 'n ander manier aanpak en die Here sê dit verbaas my dat my kinders selfs handgemeen wil raak maar hulle wil instaan. Wie is daar in jou omgewing waarvan jy bewus is, wat jy besef, dis 'n persoon wat verdruk is? Dis miskien jou huisbediende, dis miskien 'n kollega, dis miskien iemand wat in jou familiekring is, wat in 'n huwelik op hierdie stadium vasgevang is, wat verniel word. Wanneer laas het jy vir hulle gebid? Wanneer laas het jy voor die Here vir hulle ingestaan? Jesaja 1 vers 17. Leer om weer goed te doen, sorg dat daar reg geskied. Gaan die verdrukker teë. Laat reg geskied aan die weeskinders, behartig die regsake van die wederlees. Ek dink die kerk het so godsdienstig geword en ons al hierdie aktiwiteite en ons bid selfs, of ons bid nie net nie, ons vas selfs. Jesaja 58 vers 6. Is die vas wat ek wil hê, nie dit nie, om die wat onregverdig gevange gehou word te bevry, om die juk wat op mense druk af te haal, om verdruktes vry te maak, om elke juk te breek. Jakobus 1 vers 27. Egte en suiwere godsdienst. Dit wat voor God die Vader is, om weeskinders en weduwees in hulle moeilikheid en omstandighede by te staan. Dis die basis van wanneer ons sê, ons is aktief, ons dien die Here, ons is godsdienstig, met 'n hoofletter, ons dien die lewende God. Ergens moet ons by die punt kom, dat ons nie net begin opstaan en uitstaan en vasstaan nie, maar dat ons ook begin instaan. Vierdens, ons het nodig om te bewus te raak nie weer, dat ons sal moet instaan vir mense wat vervolg word. Franklin Graham, seun van Billy Graham, skryf op Billy Graham se Facebookblad, en ek dink dit was in Augustus gelees. This is a dangerous time for Christians around the world. Reports show that some 215 million Christians experience high, very high, or extreme persecution. Around the world, many believers are persecuted, imprisoned, even killed for their faith. Christians in Crisis International Ministry bevestig, hulle skryf op hulle webblad, hulle sê, right now, over 200 million people face persecution for believing in Jesus, and 60% of those are children. Kinders wat onthoof word. Dit was op video, en YouTube het so verbanne hier goeders, of haal dit af, maar die rille is dit gebeur in die kerk. Is besig om partykeer te kla oor die grootste klomp nonsens. Ons oproep is, wat God vir sy kerk wil sê, kom aan my kinders staan. Onder andere staan ook in. Wanneer laas het jy in jou persoonlike binnekamer net weer begin intree vir kinders in Iran, wat met hulle lewensbloed wat gedwing word, vir al diegene wat sê dat hulle in Jesus glo, hulle word gedwing om selfmoordbomaanvalle uit te voer. Kinders van die Here in Indonesië, Noord-Nigerië, Eritrea, China, Noord-Korea, en ergens vorentoe moet ons net meer bewus raak hiervan as die Here, ons wil minstens vir hulle kom bid. Hoeveel van hulle wat in die gevangenis sit? Hebreërs 13:3, dink aan die gevangenis, asof jy self ook gevangenis is, en aan die wat mishandel word, asof jy self ook mishandel word. Jy sien as jy in hulle skoene plaas, dan lyk die proses 'n bietjie anders. En Paulus skryf namens daai verdrukte mense, en hoor wat is hulle belewenis, 2 Korintiërs 1 vers 10. Dit is hy wat ons uit so groot doodsgevaar gered het, en ons weer sal red. Ons hoop is op hom gevestig, hy sal ons ook verder red. Daartoe werk julle meer. Met ander woorde, ons wat in vryheid is, ons kan meer werk deur vir hulle te bid. So sal die gebede van baie 'n seën van ons God vir ons bring.
en dan sal baie hom vir ons dank. Daar's Christene wat op hierdie stadium ergens in hierdie 24 uur siklus soos hulle die planeet draai, in huiskerke bymekaar kom in die haglikste omstandighede wat hulle nie kan lofprysing en aanbidding hê nie, hulle fluister wanneer hulle saam sing. En een van hulle pleidooie is: Here, mag die kerk in die westerse wêreld, mag die kerk wat vry is, mag hulle deur hulle gebede, ons weet U kan vir ons vryheid bewerkstellig. U kan selfs 'n land se politieke stelsel verander. U kan vir ons 'n deurbraak en 'n herlewing stuur, maar rig U heilige kinders op om te begin instaan vir ons. In jou notas sit ek vir jou 5 voorbeelde uit Bybel van Efesiërs, uit Efesiërs, oor hoe dat ons vir die vervolgde Christene kan intree. Gaan kyk gerus in die YouVersion notas daarna. Tweede laastens, ons het 'n oproep om in te staan vir voorgangers. 1 Timoteus 2 vers 1 sê ek dring daarop aan dat daar in die eerste plek met smeeking en dan daai woordjie voorbidding wat beteken ek bid nie net vir myself nie, ek doen voorspraak gebed. Met ander woorde, ek bid vir, ek bid namens ander mense, ek staan voor God in, vir. En ons doen dit nie met 'n gesaamheid nie, dis 'n dankie vanuit geloof, dankie Here, U kan. Ek sê bid met smeeking, voorbidding, danksegging vir alle mense. En dan sonder hy vers 2 uit en hy sê, vir die wat regeer, vir almal wat gesag uitoefen. Met ander woorde, dis wêreldleiers, dis ons eie regering, ons plaaslike regering, politieke leiers, nasionale vlak, op lokale vlak, ons regstelsel, kerkleiers, gemeenskapsleiers, skoolhoofde, onderwysers. En die opdrag is, God sê, kom staan in vir hulle. Nie kom help die lysie uitbrei van hoe ons hulle kan kritiseer nie. Om daai punt te kom, dis die Here, daai leier, ek staan in vir hulle. En ek vertrou u dat u eer die gees hom en haar sal arresteer. Gaan kyk u bietjie weer op, gaan Google net 'n slag oor die wonderwerke wat besig is om plaas te vind. Een van die skitterende websites is CBN, Christian Bible Network of so, dink ek is hulle naam, is soos CNN, is ook 'n tipe van 'n hulle allerhande YouTube insetsels en so. En dis getuienis na getuienis wat 'n persoon sal sê in Indië, 'n politieke leier. I don't know what happened but Jesus, I had a dream about Jesus and I saw him last night and I don't believe in him and with you know right left with us was all the other ones sit aan woordies op tussen en maar dan mense wat nie sonder dat iemand aan hulle preek verskyn die Here aan hulle is daar engele wat aan hulle verskyn het hulle drome en visioene en God is besig om in te kom en in te tree en verandering te bring hoekom as sy kinders vir hulle begin instaan hoekom is hierdie opdrag En ek en jy kan nou ons sê, weet en ek het al gehoor, mense sê, as ek sy gevreet op die TV sien, gooi ek so op die TV met 'n baksteens te bring. Maar wat verander jy? Maar as ek en jy eerder kan sê vanmôre, Here, ek kies om op te staan. Ek kies om te begin uitstaan. Ek kies om te begin vasstaan in wat ek glo en wat U van my verwag en I resolve to obey. En om dan te sê, Here, ek kies om in te staan. En die oomblik as daar emosie wil kom en ons boere bloed kan ons op sekere maniere koop om te sê Here, ek kies eerder om in te staan. En ek bid nou U aanraking oor daai persoon se lewe. En God kom en kom ons begin ons op die rande van ons stoole sit om te sê Here, ons kan nie wag vir wat U gaan doen nie. En kyk net wat sê die laaste gedeelte of wat sê vers 2. Ja, van 1 Timoteus 2 se laaste gedeelte. Hy sê bid vir die wat regeer en almal wat gesag uitoefen. Hoekom? Sodat ons, dit hou vir ons 'n ongelooflike voordeel in, sodat ons 'n rustige en 'n stil lewe kan lei in volkomme toewyding aan God en in alle eerbaarheid. Laastens, daar's 'n oproep op alle volgelinge van Jesus om in te staan vir die volgende generasie. Daar's mense wat na ons kom. Wie bid vir hulle? En ek moet sê vir al vir die ouer mense, ek gaan nou julle begin spring. Ek is nou kwaad vir julle. Want julle maak hierdie stelling om te sê, ooh, hierdie jong mense, weet jy wat word van ons wêreld nie. Hou op om dit uit te spreek en sê, Here, ek sien wat word van ons wêreld, maar nou bitter vir ons wêreld. En Here, ek gaan nou instaan vir die volgende generasie. Mag u jong mense en hierdie klein kindertjies wat ons vanmôre hier voor gehad het, mag hulle opgerig word om verder te gaan, kragtiger te wees in die Here, voller van sy gees, meer dinamiese bedienings op tot stand te bring,
onder daai ou mense is, onder daai paas en maas is, onder daai mentors is, wat begin intree, wat begin instaan vir 'n volgende generasie. Klagliedere 2 vers 18 en 19. Roep tot die Here siel. Laat jou trane in strome vloei. Dag en nag moet jou nie rus gee nie. Moenie dat jou oë verligting kry nie. En ek, jy moet die erns hiervan. Dis nogal 'n, jy sien, om in te staan is nogal 'n opoffering. In te staan is 'n opoffering, klink so. Staan dwars deur die nag op en roep, stort voor die Here jou hart uit soos water, strek jou hande uit en bid om die lewe van jou kinders. Dis so, hoe dringend die oproep eintlik op ons is. Wanneer laas het jy met daai intensiteit geroep vir die Here, vir die toekoms van jou kinders? Ek haal uit aan uit die boek Praying Circles Around Your Children. You don't have to do everything right as a parent. But there is one thing you cannot afford to get wrong. Pray. You'll never be a perfect parent. But you can be a praying parent. Prayer is your highest privilege as a parent. Prayer turns ordinary parents into prophets who shape the destinies of their children, grandchildren, and every generation that follows. Jesaja 22. Ek het iemand, enige iemand, tussen hulle gesoek wat 'n muur sou bou en vir die stad of die land of 'n gemeenskap of 'n familie in die pres sou tree dat dit nie vernietig word nie. En hoor hierdie slegte woorde, maar ek het niemand gekry. Ek het iemand gesoek, maar niemand gekry. Wil jy nie vandag kom aanmeld nie? Wil jy nie vandag kom instaan nie? Hoekom? Jy sien, as jy 'n navolger van Jesus is, dan is jy sy replika. En Jesus het vir ons kom instaan. Jesus het vir ons kom intersessie doen. Jesus het gekom om ons middelaar te wees. En as jy hom ontdek het as middelaar, as jy hom ontdek het as die een wat bereid was om tussen ons as besoedelde mense en 'n heilige God te kom staan en te sê, Here, ek weet hulle verdien sommer weerlig en donder. En ek wil dikwels uit die Here met redelike krag die mense opgetree, maar wat kom doen Jesus? Hy kom staan in die middel. En hy sê, ek sal optree as die middelaar. En hy hang in 'n kruis as ons volmaakte middelaar. Die ander woord vir middelaar in Engels onder andere vertaal hulle met advocate. Met ander woorde, dis iemand wat as 'n advokaat regspraak onderhandel en sê kom ons skik. En Jesus sê, "Wel Vader, hulle verdien die helse dood. Maar ek onderhandel, ek sal betaal." So hy word ons middelaar. Maar hy word ook, hy vaar op, hy sit aan die regterkant van die Vader en hy is nou die een wat vir ons instaan. Want nie een van ons wat hier sit vanmôre is so volmaak dat God tot ons sê, "Ooh, mooi, mooi, mooi." Ons bid selfs baie keer dom. Maar dank God, ons het 'n voorspraak. En as wat ons hier doen, hy staan vir ons in en sê, "Vader, dis eintlik wat hulle bedoel. Vader, dis Vader vir daai fout, hulle het vergifnis gevra, Vader, vergewe." Jy sien, hoekom wil ons vir ander mense instaan? Want ons is ingestaan vir ons. En jy nie vanmôre sê, Here, hier is ek. As die Here vir Jesaja vra, wie sal ek stuur en wie sal gaan, dan jy nie sê, Here, hier is ek. Ek wil vir ander mense begin instaan. Ek besef, dis nie so moeilik nie. Dit het ongelooflike voorbeelde, voordele. En is nie so moeilik nie. Want jy sien, om te kan instaan, moet jy opstaan. En om te kan opstaan, moet jy kon vasstaan. En daarvoor moes jy staan. Maar jy kan, want Jesus het opgestaan. Die leë graf is 'n teken daarvan dat hy staan. Hy het opgestaan om dit vir ons moontlik te maak om te kan instaan. En as ons sy voetspore volg, dan beteken dit dat ons dikwels nodig het om op te offer vir vriende. Op te offer vir verlorenes, vir verdruktes, vir vervolgdes, vir voorgangers, vir die volgende generasie. Maar die goeie nuus is, jy kan,
wat hy het. Om jou te help onthou, het Jesus aan daai pasgaete van die Ou Testament 'n dieper betekenis kom gee, die sakrament van die herinneringsmaal in te stel. Weet jy eintlik waar die term nagmaal vandaan kom nie, maar die woord die herinneringsmaaltyd, Jesus sê, ek gaan vir julle 'n geleentheid gee dat elke keer as julle nou hierdie geleentheid vier van julle bevryding uit Egipte en julle aankoms in die beloofde land en die feit dat daar weer bloed vir julle versoening gedoen is, ek wil hê julle moet op 'n nuwe manier herinner word aan wat ek vir julle gedoen het. Ek het vir julle ingestaan en ek het julle bemagtig daardeur sodat julle kan uitstaan. Saam met hierdie geleentheid wil ek jou vanmôre nooi vir 'n profetiese aksie. Iets wat dalk vir jou vreemd gaan wees en iets bietjie anders, maar iets waaroor ek wil hê jy moet nadink. Daar's iemand in jou kontakkring wat op een of ander manier in een van hierdie kategorieë val wat jy besef hulle het nodig dat ek vir hulle instaan. Dis daai persoon wat, miskien het daai persoon al vir jou gesê, weet jy wat, my lewe is so duister, dis nag. Dis iemand wie se lewe op hierdie stadium duister is. Dis iemand wie se lewe dalk verlam is deur omstandighede wat nie self by die Here kan uitkom nie. Wil jy nie vanmôre 'n dak kom oopbreek as ware en daai persoon voor die voete van Jesus kom afsak en sê, Here, ek kom staan in vir hierdie persoon, vir hierdie uitdaging, vir hierdie situasie. Dit mag wees dat daar familielid is, maar dit mag wees dat die Here iets op jou hart lê hierdie afgelope week om te sê, kom staan in vir die boere van ons land. Om staan in vir hulle wat die risiko loop om 'n slagoffer van plaasmoorde te word. Vir ons ou mense, vir ons senior burgers. Want as ons kyk na die situasie, dan besef ons dis nag. Maar ek wil in geloof kom. En ek wil vir die Here sê, Here, ek wil kom instaan dat U lig hier sal plaas. En hier is wat ons gaan doen. Terwyl ons gaan voorberei, die musiek span, vir ons gaan bedien met 'n lig en met 'n lied. En ek gaan sommer vra, wil julle nie weer vir ons daai lied sing van Maya Holmes Befold With Dancing, Light, en al daai goeders, amazing woorde wat ek net nou besef, en terwyl hulle vir ons daarmee bedien, wil ek jou nooi, en moet nou nie al gelyk nie, maar hier is wat ons wil doen. Vir jou geleentheid gee om vorentoe te kom, hier is 'n klomp dooie kerse, leweloos. En daai kerse kan hulle self ongelukkig self aansteek. Dit is artificiaal, maar iemand moet hulle aansteek. Mag daai kerse vanmôre vir jou herinner aan 'n situasie of 'n persoon waar jy besef, Here, ek gaan hiervoor begin instaan. En dan kom jy vorentoe, hier's 'n klomp vuurtjies, jy hoef nie te soek vir 'n vuurtjie boks en jy steek sommer net by 'n ander kersie aan en steek jou kersie. Jy sê, Here, ek kom steek vanmôre aan en ek verklaar lig oor daai persoon of daai omstandighede waar daar duisternis is. En daarna